Hier staan ik, in Afrika zon, strooi my as hier, as die dag zou kom. Onder een wit gat boom, of langs die rivier, zolang God niet weet, ik was hier. Hier staan ik, op my pa's plaas, die grond onder my voete, my kinders wat kan raas, ahinas wat huil, een olifant se voet. Solang God net weet, vir my was het goed. En as ek sing dan, sing ek in my moedertaal. As ek oor die strande loop, loop ek sonder skoene met my voete kaal. Alles ek hieronder, in die suidste punt van Afrika. Solang God net weet, en my eendag hier kom al. Hier swem ek, in die oceaan. Tafelberg gedek, reg onder die maan. Die walvisse sal roep, die seemeeu sal verstaan, dat ek met my kaal voete op hierdie stukkie aarde staan. Hier staan ek, in Afrika lig, skrywer sal skryf, en digter sal dig. Die leeuw sal brul, en die bok sal spring, die son sal sak, en die sanger sal sing. Want as ek sing dan, sing ek in my moedertaal. As ek oor die strande loop, loop ek sonder skoene met my voete kaal. Alles ek hieronder, in die suidste punt van Afrika. Solang God net weet, en my eendag hier kom al. Hier staan ek, met my hart op my mou. Ek deel het uit met liefde, ek weet die tyd is nou. Stellenbosch se wynland, Afrika se vuur. Solang God net weet, ek was hier. Goeiemôre vriende, wat 'n wonderlike voorreg om weer vandag saam met u hier te kan wees vanuit die Strooidak Kerk. En daar is so baie dinge wat die afgelope tyd verander het en nog gaan verander. Maar ek wil vanoggend saam met u lees uit 'n baie pragtige, maar bekende gedeelte uit die Bybel, naamlik Matteus 6 van vers 19 tot 34. Matteus 6 vers 19 tot 34. Die bekende gedeelte, Jesus is aan die woord. En Jesus sê, moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak, waar mot en roes dit verniel, en waar diewe inbreek en dit steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar, waar mot en roes dit nie verniel nie, en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Ons gaan nou verder lees, vriende. Ek wil net vinnig iets oor hierdie gedeelte sê. Ons het hierdie gedeelte al so baie gelees, so dit wat onmiddellik in ons koppe opkom, is die teologie waarmee ons groot geraak het. Naamlik, dat ons moet nie hier op aarde baie materiële goed en huise en strandhuise en mooi karre en goed hier by mekaar maak, waar die motte en roes dit kan verniel nie. Maar ons moet dit op 'n ander plek by mekaar maak.
Met andere woorden, dit is soos wanneer jy geld oor see gaan belê. Jy moet dit in die hemel belê. En in ons context leef dit hoe ons groot geraak het, dis hier op aarde of eendag in die hemel. En dit is onmiddellik wat in ons gedagtes opkom. En ek wonder net of dit is wat Jesus hier bedoel het. Maar kom ons lees verder. Vers 22. Die lamp van die lichaam is die oog. As jou oog goed is, sal jou hele lichaam lig hê. Maar as jou oog sleg is, sal jou hele lichaam sonder lig wees. As die lig in jou donker is, hoe donker moet het dan nie wees nie? Niemand kan vir twee baase tegelijk werk nie. Hy sal of die een minder ag en die ander een hoor, of vir die een meer oor en die ander een afskeep. Julle kan nie God en mammon, met ander woorde die geld God, dien nie. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle lichaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die lichaam as kleren nie? Kyk na die wilde voels, hulle saai nie en hulle oes nie, en hulle maak nie in skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur om te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng? En wat bekommer julle julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle swoeg nie en hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle self, Salomo in al sy pracht was nie gekleed soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld wat vandag nog daar is en morgen verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie julle klein gelowig is? Julle moet julle dus nie bekommer en vra wat moet ons eet of wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet toch dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereerst vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Vriende, ek wil vandag begin om vir jou 'n vraag te vra. En die vraag wat ek graag vir jou wil vra is, wie is jy? Wie is jy? Vriende, die vraag is nie, wie was jy nie? In terme van 'n negatiewe vertrekpunt om te sê, maar ek het my lewe soos die verlore seun met geld verkoos, of ek was vir 'n lang tyd in my lewe, het ek rof gelewe, of ek was 'n alkoholis gewees, of ek het nie die Here gedien nie, of ek het my met dwelms besig gehou. Ek vra nie vanoggend wie was jy nie, of in 'n positiewe sin, ek was daarom die direkteur-generaal van die of die afdeling, of ek was die MD van hierdie groot maatskappy, of ek is hierdie bekende persoon wat allemaal geken het. Nee vriende, dis hier die vraag vanoggend nie. Die vraag is ook nie vanoggend, wie gaan jy wees nie? Met ander woorde, gaan jou lewe negatief uitspeel? Gaan jy later gesekwestreer word, of gaan jy met kanker worstel, of gaan jou lewe agteruit gaan? Die vraag is nie, wie gaan jy eendag wees, of in 'n positiewe sin, gaan jy die korporatiewe leer klim en bo uitkom, en hierdie bekende persoon word nie? Nee vriende, die vraag vanoggend is, wie is jy op hierdie oomblik? Waarin lê jou identiteit? Jy sien die kerk, vriende, het haar vir jare besig gehou met vraagstukke soos die popmusiekse aanslag op jong mense, of die bedreiging van die kommunisme, of 'n saamwoon nou sonde, of die regte doop, of ons het gepraat oor die kindernagmaal, mag kinders nagmaal gebruik, of ons het die vraagstuk oor homoseksualiteit gehad. Maar vriende, ek het bitterlik min nog gehoor dat in kerke gepraat is en boeke geskryf is oor jou identiteit en wie jy is in Christus. Miskien was dit nog nooit moeilik nodig gewees nie. Maar vriende, ek het nog min die vraag in die kerk gehoor, wie is ek vandag in Christus Jesus? Wat bepaal my lewe? Waarheen is ek op pad met my lewe? Lewe ek hier binne kongruent
Met ander woorde, is dit wat ek hier binnen glo en leef, en dit wat ek naar buiten uitleef, pas die twee goed bij mekaar? Het ek Christus' identiteit op my geneem? Het ek sy kruis opgeneem en is ek bezig om te volg? Hierdie vraagstuk het ek nog so min in die kerk gehoor. Vrienden, die meeste gelowiges meet my inpak in Godse koninkryk, aan dit wat ek achter my naam het, of aan die sukses wat ek op aarde bereik het. Ek wil het weer sê, die meeste gelowiges, ook gelowiges, meet my inpak en jou eie inpak in Godse koninkryk, aan dit wat ek achter of voor my naam het, of die sukses wat ek op aarde bereik het. Vrienden, die Here definieer impak nie in termen van jou aardse bates nie, maar in geestelike skatte. Kom, ek sê dit weer vanoggend vir u. Die Here definieer jou impak wat jy in hierdie wêreld het, glad nie in termen van jou aardse bates nie, maar eerder in jou geestelike skatte. Impak en die impak wat ek as gelowige in hierdie wêreld het, vriende, gaan oor 'n lewe in volheid. En dit gaan oor 'n lewe van toewyding en in diens aan God en aan ander mense om my. Ek wil het graag herhaal. Die impak wat ek maak in hierdie wêreld, vriende, gaan oor 'n lewe in volheid. Dit gaan oor 'n lewe van toewyding en diens aan God en aan ander mense rondom my. Maar vriende, hierdie skatte het slegs waarde as dit dagliks uitgeleef word. Hierdie skatte wat ek en jy het, en hierdie identiteit wat ek en jy het, het slegs waarde as ek dit met mense deel, en hierdie plek waarin ek leef in hierdie land, 'n beter plek maak. 'N vol lewe gaan oor die uitleef van my identiteit in Christus. Ek wil het weer sê, 'n vol lewe gaan oor die uitleef van my identiteit in Christus en net dit. Met ander woorde, om elke dag met Christus bezig te wees, om te weet wie ek is, en om hierdie Christus identiteit na my vrou en my kinders en my gesin en mense rondom my elke dag kongreënt uit te leef. Vriende, ons het in die coronatyd, het ons alles, altyd het ons die hele tyd beleef, dat byna alles is relatief. Ons het weer beleef in hierdie tyd, dat die goedjies wat ons gedink het so ongelooflik belangrik is, en waar sonder ons nie kan klaarkom nie, en wat nooit in 'n einde sal kom nie, vriende, dit is relatief en het tot 'n einde gekom. Die wêreldse vliegtuie het net so op die aanloopbane gestaan. Skepe het in die hawens gebly. Skole was wêreldwyd toegewees. En baie van hulle nog steeds. Kerke het toegemaak. Ons kon nie meer gaan uiteet het nie. Mense wat troues vir 'n jaar gelede al geboek het, en die venue en die dominee en die kos en die caterers en alles was gereël gewees, kon nie eers gaan trou nie. Ons het beleef hoe dat ou mense en geliefdes op hulle eie moes gaan sterf het en op hulle eie sterfbed geleë het. En hoe dat ons in die begin nie eers vir hulle 'n begrafnis of 'n diens kon gehou het nie. Alles het vir ons relatief geraak. Vriende, ek het die afgelope 4 weke baie met die dood en baie met seisoene te doen gehad. En ek wil graag sommer net op 'n persoonlike vlak van hierdie goed met u deel. Ek het met 'n boer in die Noord-Kaap te doen gehad, vriende wat 'n seun en 'n dogter het, en hierdie boer is in sy laat 60's. En hy het 'n familieplaas opgebou en 'n boerdery en groot, en die seun wil alles behalwe boer, en die dogter sit oor seun, gaan nooit boer nie. En die vraag waarby hy nou is en waarvoor hy te staan kom is, hoe lank nog? Hoe lank nog voor hierdie seisoen verby is en ek hierdie mooi plaas en alles wat ek hier opgebou het, moet verkoop of moet uithuur? 'N seisoen wat aan die einde gekom het. Ek was
so 'n week gelede by my ma op Kakamas gewees en bietjie daar by haar gaan kuier. Sy is 86 jaar oud. En terwyl ek daar Kakamas binne ry en daar kuier, toe sê ek vir myself, dis nog 'n seisoen wat tot 'n einde gekom het. Dis nog, ek het daar by my skool bietjie gaan rondloop, ek het daar by my ma op die agtergras gesit en 'n vleisie gebraai en vir myself gesê, ek gaan dit heel waarskynlik nie regtig weer doen nie. En nie weer in Kakamas kom nie, en dis 'n seisoen wat geëindig het. Ons het die voorreg om so elke 2 jaar in Namibië as 'n familie en 'n gesin te gaan visvang, daar by myl 108 noord van Henties Bay. En met hierdie coronatyd, ons gaan net elke 2 jaar, en ons sou hierdie jaar weer gegaan het, en het lyk vir my dat ons nie weer kan gaan nie. En so raak my kinders groter, en wonder ek, of dit nie ook maar 'n seisoen is, wat tot 'n einde gekom het nie. Vriende, so het ek en my vrou en die kinders, ons het Alma se ma, my vrou se ma, so vir 14 jaar by ons in die huis gehad, en haar versorg, en sy was die afgelope 3-4 jaar terminaal gewees met 'n siekte, en so is sy verlede donderdag, woensdag aan, die 1 Julie, in ons huis oorlede, en jy stap nou daar rond, en dis net afwesig. Daar is net 'n stilte. Sy sit nie meer by die tafel nie, sy lê nie meer op haar bed nie, ons braai nie meer vir haar spesiale worsie terwyl ons braai nie, alles het net geëindig. En vriende, so 2 dae gelede, toe het ek ons geliefde kat, wat die hele tyd daar by die huis rond is en alles, die kat baie siek geraak, en het ek daar by die veearts gestaan en ons ingespuit en die kat in my arms gesterf, nog 'n seisoen wat tot 'n einde gekom het. Vriende, corona het ons van baie goed in ons lewens kom stroop. Baie skatte waarvan ons afskeid moes neem in hierdie tyd. En vriende, die probleem is dat baie Christene hulle identiteit om hierdie dinge gebou het. Baie Christene het hulle identiteit rondom sukses gebou. En sukses was deur baie gelowiges, en nou praat ek hier van mense wat nie glo nie, ek praat van kerkmense, ek praat van Christenmense. Sukses word gewoonlik gemeet en is sinoniem met geld en mag en besittings. Diegene met die meeste van hierdie dinge agter hulle name, hulle wen. En vriende, soos iemand in die week vir my gesê het, Fanie, maar het is so. Ons kan het hoe mooi wil stel en hoe mooi, maar as ons daar buite kom en jy het by die skole te doen en jy het met ouers van kinders by skole en jy het met die wêreld te doen, dan is dit maar die mense wat die meeste dinge het en agter hulle name het, geld en mag en besittings, hulle wen. Vriende, en dan kom 'n mens met 'n skok agter in tye soos hierdie, dat die 3 eise jou ook maar gedefinieer het. Dat wat jy ry en wat jy kry en waar jy bly, dat het tog ook by jou as 'n gelowige kom huis maak het en kom bly het. Vriende, hoe kon ons ooit toelaat dat hierdie aardse skatte ons gekom definieer het? Ons is in coronatyd gestroop van 'n klomp goed, maar dan besef jy net hoe dat hierdie eis ook maar ons en myself ook maar kom gedefinieer het. En die vraag vanoggend is wat ek vir jy wil vra, hoekom het my geloof en my identiteit in Christus nooit enige iets hieraan verander nie? Vriende, niks agter jou maak meer saak nie. Ek het op by 'n geleentheid met 'n gemeente te doen gehad, waar die dominee vir 15 jaar in daai gemeente was en die mense vir hom baie lief was en hom trouens amper so bietjie soos 'n god hanteer het, hom amper aanbid het. En vriende, toe daai predikant te sterwe kom in die gemeente, het mense binne 4 maande nie eintlik meer van hom gepraat nie. Mense vergeet baie gou van jou en wat jy bereik het. En ek wil 'n bietjie daarop toets. As jy sekere Springbok name hoor wat
so 15, 20 jaar gelede gespeel het, en op daai stadium was hulle heroes gewees, en jy weet nie eens meer van hulle nie. Vrienden, niks van wat jy was, maak meer saak nie, maar ook belangrik, niks van wat jy gaan bereik, of van wat jy gaan wees, of wat jy gaan koop, maak ook regtig saak in hierdie lewe nie. Daar is net een ding wat saak maak. Vriende, en u sal dit al hoe meer saam met my beleef in hierdie coronatijd, en dit is slegs wie jy is in Christus wat saak maak. Ek en jy is sy verteenwoordigers hier op aarde. Ek en jy is sy hande en voete hier op aarde, en gaan vra vir die sisters en die dokters, en die mense wat, hierdie gezondheidswerkers, hoe dat hulle dit elke dag beleef het, wanneer patiënte in hulle hande en hulle arms dood gegaan het, maar hoe dat hulle Christus' hande en voete in hierdie mense se lewens tot op die laaste was. Ek en jy is die lig vir ander mense. Daar is sommige mense, vriende, wat nie lig om hulle het nie, en wat donker leef, en wat ook in terme van hulle gemoed donker leef, wat nie sonder my en jou kan leef, en ons is die lig vir hierdie mense. Vriende, ek en jy is Christus se lewende en lopende hoop hier op aarde. En dan wil ek vir jy vandag kom sê, die rugby spelers en die sportmanne het 'n term wat hulle gebruik om te sê, jy is net so goed soos jou laaste wedstrijd. Ek wil vir jy vandag sê, jy is net, en jy is net so goed soos die lewe wat jy vandag geleef het. Vriende, die oppositie, die gesekulariseerde wêreld, die mense om en langs my en jou, ons wat skatte hier op aarde versamel, vriende, ons smou soms met hierdie eie goeders. En die ergste is, ons glo dit. Die ergste is, vriende, dit het 'n impak op ons, en ons glo dit, dat waaragtig wat jy ry en wat jy kry en waar jy bly, dat dit een of ander blywende waarde het. Daar is selfs sulke denominasies en kerke hier op aarde, vriende, die sogenaamde voortspoedsteologie mense, en die healthy en die wealthy kerke. Vriende, Christus sê vanoggend vir my en jou, ons moet hier en nou skatte in die hemel by mekaar maak. Maar vriende, hierdie gedeelte, die werkwoorde is a presence. Met ander woorde, dit is hier en nou. Dit is nie a plek, die hemel is nie a plek waar ek en jy ons skatte belê. Met ander woorde, as ons nou heilig leef hier op aarde en ons lewe nou naby in die kerk en naby in die Here, dat dit nou vir ons iewers daar a bank gaan oopmaak in die hemel waar ons so lank ons skatte gaan stoor nie. Nee vriende, dis glad nie wat hierdie gedeelte beteken nie. Vriende, dis nie soos om geld oor see te gaan belê, wat jy eendag gaan kry as jy daar gaan aftree nie. Nee vriende, om vir jou, om skatte te belê in die hemel, beteken om hier op aarde vandag in ander mense se lewe 'n impak te maak. En vriende, as jy 'n impak wil maak en 'n sinvolle lewe nou wil leef, hier en nou, lewe in toewyding aan God en aan ander. Ek wil begin afsluit. En dan alleen sal jou lewe sin hê en sin maak hier op aarde. Vriende, wat corona vir ons kom leer het en die seisoene waarvan ek vir julle vertel het wat ek die afgelope tyd beleef het, alles is tydelik. Alles het 'n seisoen en dan is dit verby. Inryteaters het 'n seisoen gehad en toe is dit verby. Saambou is verby. Miskien ook in die toekoms rugby stadions. Kathedrale se tye is verby.
Misschien, vrienden, kan ons voor ons die mooiste, die wonderlijkste, die dierste oor 1 miljoen randse motors aanskaf, maar die oomlik as die petrol of die olie opdroog, nou ons sê nie dit gaan gebeur nie, maar die oomlik as dit gebeur, kan die karre hier rondstaan en die hoenders gaan haar nes maak, maar die motor se tyd is verby. Super rugby se tyd is verby. SHL is verby. En my en jou lewe, vriende, het ook net 'n seisoen en dan is dit ook verby. Al wat jy het vir oggend is nou. En vriende, al wie jy is, is jy en jou identiteit in Christus. Nou. Lewe eenvoudig, vriende. Leef minimalisties. Lewe congruent. Met ander woorde, dit wat jy, jou walk is jou talk. Dit wat jy hier binnen glo en dit wat jy uitleef na buiten is congruent. Lewe jou verhoudings raak, jou kinders en die mense om jou. Lewe uit elke dag na mede gelowiges en ander mede landsburgers in ons land. Lewe net soos Christus. Nou. En dit is jou ware identiteit. En dit is die skatte waarin jy gaan belê, want dis al wat jy het. Vriende, kom ons bid saam. Here, help vir ons om te verstaan dat alles is relatief. Alles gaan vergaan, alles het 'n seisoen. Niks is permanent nie. Behalwe ons identiteit, ons verhouding in Christus, wat ons na mense toe aktief elke dag in ons land gaan uitleef. Help vir ons, Here, om gestroop te kan wees van so baie nitty-gritty goed. Help vir ons om slegs ons identiteit in Christus, elke dag ons liefde vir ander mense, om daarin te berus en dit voluit uit te leef. Ons vra dit in U wonderlike naam alleen. Amen. Vriende, ek wil U uitnooi om saam met my sommer net na hierdie pragtige lied te kyk. En terwyl jy daarna kyk, mag die Here diep met jou praat en deur sy Heilige Gees in jou hart. Na porra.
Vriende, die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die wonderlijke gemeenskap van die Heilige Gees sal met u in hierdie week wees, terwyl jy jou identiteit in Christus gaan uitleef. Amen.